Alright, nou julle almal. Okay, ken julle almal behalwe so 'n paar gesiggies wat ek nou nie lekker ken nie. So, ek het nou ek praat maar baie casual, my groepie sal ook weet ek hou daarvan om mense te kry om self te begin krap in die woord en so aan. Maar die goeders wat ons nou vanoggend geluister het, daai liedjie en die testimonie van die ou en so aan. As mens regtig begin dink, wat het daai ou gedraai? Ek meen dit is, as ek so kort storie van my ou kan vertel, ek was in die wêreld gewees, groot geraak. Ek het maar met baie depressie in die huis groot geraak van kleins af, selfmoordgoeders met allerlei goed drankmisbruik en al daai tipe goed. So ek het 12 jaar oud toe begin ek rook, 13 toe begin ek kwaai drink, 14 toe se die girls, 15 toe se dagga, na skool toe begin het die ander drugs en allerlei goed en dit het maar net geeskaleer. So ek was betrokke in 'n wêreld wat ek geweet het besig is om my te vernietig, maar ek het nie geweet hoe om uit dit uit te kom nie. En ek meen, ek het ook groot geraak in die kerk en ek sit en luister die boodskapies en allerlei net goed, maar niks het verander nie. Ek het boodskapies geluister. Dit is mooi, dit is motiverend vir jou, maar dan beteken dit eintlik niks. Jy gaan aan en die ander by, jy is eintlik in 'n ander wêreld. So toe ek tot redding kom, ek was al my planne het my gevat tot op 'n punt waar ek wou hier in die bos sou ek my kop, my plan was om my kop weg te blaas. Want ek was vreesagtig, ek kon nie so voor mense praat nie. Ek was, om jou te sê wie ek was 'n vreesagtige mens vir nuwe mense wat ek nie ken nie. Ek sou nie na my kinders se skoolmeetings toe gegaan het nie. Ek was depressief, heavy depressief. Ek was dis alles net oor my gewees. Ek wil nou sy, dan gaan ek nou drink en ek drink myself net ek lê en maak nie saak my vrou en wat ook al gaan aan weet so, maar ek het altyd gesoek na iets om my net beter te laat voel. Hier was goeders binne in my wat my so afgebring het en maak nie saak, ek kon nie sien wat om my is, wat goed is om my nie. As ek 'n gap kry, soek ek iets, want iets moet my as 'n hinker na iets gewees en ek het nie geweet wat dit was nie. Toe ek tot redding kom, het ek het gestaan en ek het voor, dit is so 'n mannekamp gewees en hierdie oomies het oor my gebid en vir my seker goed gesê dat ek mense kan vergewe, ek kan na die Here toe kom en maak nie saak wie ek is nie. Ek is vuil, soos ek al staan, maar ek kan so kom na hom toe. En ek het nie hierdie goed regtig geweet nie. En ek kom na hom toe en daar het 'n gewig by my afgeval en die ding wat my tref is, ek het daar gestaan en my testimonie, ek het soos 'n mes gelyk. Ek snot en trane en ek het gesê ek was blind vir soveel jaar. 30 jaar was ek blind gewees. En nou sien ek die eerste keer. Dit is asof my oë oop gegaan het. In 'n naweek toe gaan my oë oop, toe sien ek actually goed wat om my aangaan. Maar so kan jy die verkeerde goed ook dan begin raak sien vir wat dit is. So maar iets het gebeur, daar het 'n skuif gebeur. As ek luister na hierdie ou se testimonie wat ook, hy was Islam en alles. Niks het hom verander behalwe iets anders wat oopgegaan het vir hom. Toe die vyand sy voete was, toe gebeur daar iets. Toe hy hierdie boek lees van 'n Jesus, 'n God wat vir hom goed wil hê. 'n God wat vir hom iets anders wil hê as sy huidige koning. En dit is die koninkryk. En ek het van die begin af, toe ek tot redding kom, ek het so 'n kruis getrek, daar's 'n kruis, maar ek het 'n kruis getrek, en een van die goed wat dan, toe begin daar soos, ewe skielik kom daar so 'n vloed van goeders in jou, en ek het besef, daar's twee, dis die kruis, en ek het hierso die donker koninkryk geskryf, en hierdie koninkryk van lig, en ek wil sê, wie is heen beheer, wie is daan beheer, en wie is hulle werkers, en wat is die funksies, en wat is die verskille? Jy weet wat, ewe skielik raak donker lig, depressie raak joy, jy het verslawing, nou is jy vry. Jy weet, dit is heeltemal opposites. En van daar af toe begin ek hierdie ding, ek wil weet wat hierdie koninkryk is. En so dis waar ek wil praat, dis vreeslik, die koninkryk is soveel dinge, maar ek gaan probeer nie te erg raak nie, maar
ek het baie skrif ook, maar ek sit die skrif hier want alles is versteek in die Bybel. Die Bybel is soos 'n how-to guide, of dit is jou guide to om hierdie koninkryk te ontdek. Dit is soos jou roadmap. Jy is nou ewe skielik in hierdie nuwe koninkryk, in hierdie nuwe stad, en nou moet jy hierdie ding ontdek. En daar's versteekte goedjies in dit. So, vir die wêreld lyk dit dwaas. Dit lyk nie regtig nie. So, die Here sê ook soos 'n kind moet jy dit aanvaar. As jy vir jou kind sê daar's 'n tannefietjie, of 'n tannemuis, of daar's 'n Kersvader, hulle glo dit, né? Al kan hulle dit nie sien nie. So, ek dink die kinders maak baie hard oop met sulke tipe goeders, want die Here het gesê die koninkryk het gekom. Hy het geloop en dadelik het hy dadelik begin praat oor die koninkryk. 'n ander heerser, 'n ander werklikheid het gekom. Maar jy kan dit nie sien nie. En as jy dit soos 'n kind aanvaar nie en sê hierdie is 'n werklikheid, dan gaan jy dit nooit kry nie. Verstaan? So, wat ek ook, voor ek nou by die skrif gaan uitkom, ek het ook gaan kyk oor die mosterdsaad, en daar's 'n gelykenis wat die Here praat baie oor die koninkryk. Die koninkryk is soos, die koninkryk is soos. En een skrif wat vir my baie getref het is Matteus 13 vers 13 tot 19. En die disippels vra hierso vir die Here, hoekom praat hy in gelykenisse? Want die gelykenis is, hy vat iets fisies en hy praat hy soos iets versteek in dit. Nee? En die mense kon dit nie verstaan nie. Hy sê, daarom spreek ek tot julle deur gelykenisse, omdat hulle daar buite, nee, wat ek was, terwyl hulle sien nie, en terwyl hulle hoor nie verstaan nie. En aan hulle word die profesie van Jesaja vervul en sê, met die gehoor sal hulle hoor en glad nie verstaan nie, en hulle sal kyk en glad nie sien nie. Want die hart van hierdie volk, die hart, nee, dis die wil, hierso, wat jy kies, het stomp geword, en die ore hoor hulle en die ore het hulle beswaarlik gehoor, en die oë is toegesluit sodat hulle nie miskien sou sien, en met die ore sou hoor en met die hart verstaan en hulle bekeer, en ek hulle genees nie. Maar gelukkig is julle wat oë wat sien en ore wat hoor. So hier sê hy praat in gelykenisse, want daar's mense wat se harte so hard is, wat tevrede is met die wêreld wat hulle in lewe, wat gelukkig is in hierdie donker koninkryk. Dit is alles wat hulle wil hê, dit is alles wat hulle wil proe, dit is great, alles gaan goed, baie geld, karre, al die tipe goed, dit gaan goed. Hoekom wil ek verander? So nou praat jy van die koninkryk, en dan sê hy ook, julle kan maar, ek sal nou deur hierdie goedes gaan. Dan sê hy ook, as jy die boodskap van die koninkryk hoor, kom die duiwel, die vyand, dadelik, en hy kom pik die saad op. So as jy die boodskap van die koninkryk begin verstaan, dan kom die vyand. Dit is 'n gevaarlike boodskap vir die vyand, die koninkryk. Maar as jy tevrede is met die een waaraan jy bly, dan gaan jy gaan dit hoor, maar dit gaan vir jou stupid klink, en sê, ag, ek is happy soos dit is, en ons gaan aan. En dadelik vergeet jy dit. Dadelik gaan jy aan, en dit is soos hierdie Kersvader waarvan jy gehoor het, ek is 'n groot mens, waar dink is hier regtig nie. Ek kan dit nie sien nie. Ek kan hierdie ding sien voor my, ek kan my kar sien, ek kan my paycheck sien, ek kan my probleme sien. Weet, so ek het toe begin krap, en ons wat in hierdie land bly, Suid-Afrika, wat maak jou 'n Suid-Afrikaner? 'n Suid-Afrikaanse burger? Wat maak dit? Hoekom is jy 'n Suid-Afrikaanse burger? Nee, is gebore hier, so nee. Toe maar dis Saterdag. Okay. Jy's gebore hier, né? So jy, as ek na Luan luister en hy praat, dan hoor ek hy is 'n Suid-Afrikaner. Jy weet, ek hoor aan sy aksent, hy's 'n Suid-Afrikaner. Maar sê net maar iemand kom en hy wil immigreer hiernatoe. Nou moet hy Suid-Afrikaner raak. Hy moet sy vorige
burgerskap eintlik opgee. En sê, okay, ek kom hiernatoe, maar jy kan dadelik, okay, so dan moet hulle 'n aansoek doen en die paspoort kry, wat ook al, en dan moet hy 'n verklaring maak en sê, okay, hy gaan nou volgens die reëls van hierdie land begin lewe, en hy aanvaar hy is 'n Suid-Afrikaner, en die mense sê, okay, jy is nou Suid-Afrikaner, en skryf die ding neer, en daar sit hy sy paspoort, en nou is jy 'n Suid-Afrikaner. Wat het fisies met hom gebeur? Niks. Hy glo. Hy is nou Suid-Afrikaner. Al praat hy het nog so 'n bietjie van 'n aksent en allerlei tipe goeders. Hy is nou 'n Suid-Afrikaner. Dis 'n glo ding. Né? Ek glo ek is 'n Suid-Afrikaner. Of jy is nou hier gebore. En okay, dis my dogtertjie is op video nou, hè. En so dis 'n geloofding ook. So ek het ook begin krap en ons verstaan nie wat 'n koninkryk is nie. Ons verstaan wat 'n demokrasie is, ons verstaan hoe ons regering nou werk en al die goeders. Maar wat is 'n koninkryk? Weet, ons verstaan dit nie in hierdie land nie. Nou 'n koninkryk het 'n koning. Weet, en 'n koning 'n koninkryk het sekere goeders in hulle. Weet, en so ek het baie begin krap en ek wil 'n bietjie teruggaan in geskiedenis en so dat ons verstaan dit nie in hierdie land. Ek het nie verstaan hoe werk 'n koninkryk nie. Weet wat in ons land is die mense nog so half in beheer, né? Maar 'n koninkryk, 'n koning is in beheer. 'n Koning, ek wil 'n paar goedjies lees uit 'n empire, uit 'n realm, uit 'n area wat syne is. En dit word regeer deur die koning. Die koning kry dit ook wette en reëls en dit word deur die koning gemaak. Wat die koning sê is wet. Dit is die reëls. Daar is ook spesiale vergunnings en goeders. In 'n koninkryk is daar servants en daar's civilians, daar's burgers wat daar bly. En die burgers het regte. Die burgers het voordele. Die voordele word bepaal deur die koning, nie deur jou nie. Maar al die regte daarso val op die burgers. Die burgers het 'n voordeel in hierdie koninkryk. So die groot ding met 'n koninkryk is ook, dit is 'n voorreg om in 'n koninkryk te weet, dit is nie 'n reg nie. En baie keer is ons as Christene so, dis my reg, ek kan op hierdie goeders, jy voel, maar eintlik is dit 'n voorreg om hierdie koning te hê wat goed is oor jou, né? Want ek het in my vorige lewe, het ek 'n koning gehad wat my wou vernietig en destrooi, en al die goed het goed gelyk, of lekker gelyk terwyl ek jonk is alles lekker, né? Dan vang dit jou as jy ouer is, en dan sien jy soos hierdie is 'n verwoestende pad, en jy weet nie hoe om uit dit uit te kom nie, want daar's geen uitweg nie. En die Here kom en hy wys 'n koninkryk vir jou, hy sê kom, en jy kan my aanvaar, en jy surrender soos 'n liedjie gesê het, en ek gee jou oor, en ek stap na 'n ander koninkryk toe. Dis 'n geloofding wat jy moet begin doen. En baie keer is ons nog so vasgevang in hierdie ander koninkryk, en ons het nog 'n aksent van die ander koninkryk. Net soos as jy op die TV, jy sien 'n akteur en jy hoor sommer, hierdie ou is 'n Suid-Afrikaner wat hy probeer 'n aksent gooi, Amerikaanse aksent, maar jy weet hierdie ou is 'n Suid-Afrikaner. Jy hoor dit. Net so, toe ek net gered word, toe gaan ek soek die Here oral, gaan ek kerke toe, gaan oral, en dan hoor ek 'n aksent wat nie met my jam nie. Daai ding hoor ek, dit klink goed, baie van dit, ek praat nie kerke sleg nie, baie goed klink goed, en dan ietsklik, hoor ou iets, en dit soos, hierdie klink net nie reg, dit voel nie lekker nie, en dis weer 'n aksente, so, in hierdie koninkryk gaan jy begin 'n aksent hê, jy gaan begin klink soos die mense in die koninkryk, een van Milan se favorite versies is, wat is dit, Matteus? 6:33. Soek al eers die koninkryk van God. Nou, in daai wat ek gelees het van die Here, wat hy sê, die mense hoor maar hulle hoor nie, en sien nie, en hy praat in parables en so aan, en daar sit mense wat eintlik nie hierdie ding gaan en wil verstaan nie, so hy is bang, as hy direk praat, gaan hierdie mense dit dalk verstaan, en dan gaan hulle dalk gered word. Hoekom sê hy hierdie goeders?
Weet, ek wil hê my groep, jy weet al, moenie net 'n ding lees nie. Vra vir die Here, wat staan daar? Wat bedoel jy hierso? En soek al eers die koninkryk van God, beteken soek. Soek, die woord soek is worship, desire, seek for, run after. Jy soek iets wat versteek is. Jy sê net soek al eers die koninkryk van God en jy sê soos 'n rumpie nie. Wat doen jy? Hardloop jy agter hierdie ding aan? Want dit is 'n ander koninkryk van vryheid. Vryheid van jou dinge wat jou die ketTINGs wat jou afgetrek het. Vryheid van hierdie jaag na sukses. Vryheid van hierdie manier van hierdie koninkryk. Want hierdie koninkryk is 'n sienlike koninkryk, maar dit is verganklik. Dit gaan weggaan. Dit gaan verbygaan. Hierdie dop in wat ek nou staan, gaan verbygaan. En dan gaan dit wat binne in my is, gaan aangaan. En ek weet dit. Ek kan dit proe. Verstaan? So, dis 'n ewige koninkryk wat in jou kom bly en dit begin soos 'n mosterdsaad. As jy die mosterdsaad gaan kyk, die mosterdsaad is 'n klein saadjie, maar jy gooi hom in en hy begin ontkiem in enige grond, maar hoe kouer die grond, hoe beter. Hy kan tot op soos 40 Fahrenheit, wat redelik koel is, begin hy al ontkiem, maar hoe warmer, hoe vinniger begin hy saad skiet en goed. Maar die ding ontkiem soos binne 5 tot 10 dae. Ontkiem hy. Binne 60 tot 90 dae begin hy al vrugte dra. Weet, maar gewoonlik dis soos canola is ook 'n tipe mosterdsaad. Ek het dit nie geweet nie, maar jy kan die plantjie klein hou en jy kan die blomme en jy kan die blare en jy kan alles van hom oes en gebruik. Maar as jy hom laat groei, begin hy soos 'n boombas kry en hierdie ding raak massive maar die ding van die mosterdsaad is hy saai homself ook. So hy kry die pods met die mosterdsaadjie en as jy nie betyds by daai pod uitkom as hy droog is, dan pop hy oop en die wind vat dit en dis 'n selfsaaiende ding. En dis hoekom die Here hom ook gebruik, want dis soos 'n mosterdsaad in jou tuin. Hy gaan homself begin saai. Dit gaan net begin groei. Hierdie boom gaan groei en jy gaan net sien eers skielik is daar net klomp, jou hele tuin gaan begin vol raak van hierdie saad. En dit vervuil die plek. Maar dis hierdie koninkryk. As jy dit soek. Want as jy dit nie soek nie, gaan jy soos die mense wees wat die parabel hoor, wat die gelykenis, die versteekte boodskap hoor, en dit gaan verby jou gaan. En jy gaan nie vra, Here, wat bedoel jy hier vir my? Jy gaan nie weet wat hy sê nie, jy gaan dit nie soek nie, so dit gaan verby jou. Jy gaan dit mis. Ek het gedink die vorige koninkryk is geluk. Dit was bondage. Dit was 'n gemors vir my gewees. En ek het alles geproe. Ek het in Engeland gebly, ek het geklap na dit by my ore uitkom. En ek het drugs gedoen. Maar dit maak nie gelukkig nie. Ek wil myself, aan die einde van die dag wil ek myself uithaal, want ek was gemors. Ek wou nie my kinders doodstel in wat ek was. En nou kan ek my dogtertjie, ek het amper haar verloor, maar amper my kinders en my vrou verloor. Maar die Here is goed en hy het alles vir my gegee. Dit maak nie saak of ek niks het nie, ek het hom, soos hy liedjie sê, né? So, die koninkryk het klomp goeders, hy het hosts, hy het 'n army. En ons het vergeet, jy is nie die army nie. Die Here het gestap en toe hulle hom wil kom arresteer, en Petrus kap jou sy oor af en hy sê, sit weg jou wapen. Want hoe werk ons soos hy ook gesê het, jy was jou vyand se voet, want dis wat hy harde hart draai. Nie om terug te slaan nie. Sy koninkryk werk anders. Want toe sê hy, dink jy nie, ek kan nou vir my Vader sê, stuur jou engele, dan gaan hy 'n hele leer engele stuur, en dan woes hy die ouens uit. Ek kan dit doen, maar dis wat ek gaan doen. So, daar's 'n army wat gereed staan, jy is 'n burger. Jy's 'n burger, wat al die voordele van hierdie koninkryk het. Ons moet begin glo en in dit begin stap. Jy's 'n burger van 'n koninkryk van lig. Hou op praat soos die ander een. Hou op praat, jy kom oor na die lig toe. Hou op na die vorige koninkryk vashou.
En om hierdie koninkryk te begin soek, moet jy begin kyk wat is sy principles, want daar is wette wat die koning daar stel, wat goed is vir jou. Die Here praat ook in een van hierdie verse, ek weet nie of ek eers by dit gaan uitkom. Die Here praat van een van die verse, sê ek ook oor die commandments, dis die 10 gebooie en so, na 10 gebooie is 'n beskermende reël vir jou. Moenie wil hê wat jou broer het nie, want dan gaan jy hierdie ding begin in jou. Weet, moenie vloek nie, of moenie steel nie, moenie doodslaan nie. Dis beskermende reëls in hierdie koninkryk. Dis om jou te beskerm. Dis om die ander in die koninkryk te beskerm. Dis vrede, geluk, vergenoegdheid is 'n groot woord, ek is tevrede met wat ek het, en ek worry nie wat die ander langs my het, want ek weet my koning sorg vir my soos vir wat ek het. Daar's soos nie stres nie in die koninkryk, want as ek nie brood op my tafel het nie, dan weet ek God sal voorsien, want hy's 'n goeie koning. Hoe 'n koninkryk ook werk, is, hier's 'n paar woorde wat ek hier eintlik wou opgesit, maar daarso is, goeie soos geregtigheid, want die vers sê, soek al eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. Sy geregtigheid is goedheid, virtuous, dis morally right, jy het morele om reg te doen, om in right standing te wees, om reg voor God te kan staan. Want dis nie wat jy gedoen het, dis van wat die Here gedoen het. Dat jy voor hom kan staan en jy staan in die Here voor God. Die Here het die pad oopgemaak sodat jy by God kan uitkom. As 'n mens kyk na die Here, hy het begin toe hy praat hy van, ek gaan nou so 'n bietjie teruggaan in die geskiedenis en so aan, ek wil ook nie te lank praat, ek het gesê 2 ure en ek se pad maar 2 ure toe lyk maar die Here het gesê, tot en met Johannes die Doper, het hulle die wet en die profete oor, was die wet en die profete, was die ding wat oor jou, wat die stok amper oor jou was, en hulle noem dit ook oor die raad, dit is amper geslaan met die wet en die profete, is maar om jou in lyn te hou, nee. Maar die laaste profeet, die regte Ou Testamentiese profeet was Johannes die Doper gewees. Hy het in die bos gebly en hy het sprinkane geëet en hy was soos die regte Ou Testamentiese profeet. En hierdie ou profeet het die heeltyd gesê van die een wat kom, die koning wat kom. En hy het die koning gesien en hy het gesê, hier is die land waarvan ons nog heeltyd praat. En toe Johannes doodgaan, toe hy sy kop afgekap is, dis die laaste profeet, toe begin die Here praat oor die koninkryk. Toe begin hy verklaar die koninkryk van God het nou gekom. En toe begin die reëls verander. So, dis maar net interessant om hierdie goeders te begin sien. As jy begin kyk na die Ou Testament ook, ek het baie begin krag oor klomp goeders van die koninkryk. As mense regtig begin terugkyk na veel sê, die Here was die tweede Adam gewees, né? Tweede een wat gebore is uit God se gees uit. Maar hy is ook uit mensheid gebore, maar hy is ook die tweede mens, die tweedeling in die mens gewees, want Israel noem God sy eersteling. Dis maar vir die wat nou bietjie wil gaan krap, ek wil net, en dit word in Exodus 4:22 al genoem, né? Waar Israel noem God sy eersteling. Dit is uit mens gebore. Jesus is die tweede een uit mens gebore. Adam is die eerste een uit God gebore, uit gees. Jesus is ook uit gees gebore, want daar was geen man by Maria gewees. So hy is die tweede. En as jy kyk, al die tweedeling goeders, daar was 2 tribes, nee? Een was die Manasse tribe, en die een was die Ephraim tribe, en hulle was van, wil ek sê Josef, maar basically Manasse tribe was eerste, maar die Ephraim tribe het God sy eersteling. Hy het die eersteling regte gekry. En reg deur die woord, ek gaan nie deur almal gaan nie, reg deur die woord wys hy hierdie ding, maar net so is jy ook. Jy is
jou ou lewe is die eerste ding, jy is gebore in hierdie wêreld, né? Jy is in hierdie sondige wêreld gebore, ons nie 'n keuse nie. Jy het nie 'n keuse wat jou ma en pa doen nie. Jy het nie 'n keuse in hierdie ding, in wat jou lewe gaan nie, want jy is in 'n ander koninkryk, jy is in 'n donker koninkryk gebore. Maar dan kom maar 'n stuk waar jy 'n besluit moet maak. Is jy tevrede met hierdie koninkryk? Maar ek sê nou vir jou, daar is 'n ander koninkryk, en dit het reeds gekom. Dit het gekom met die koning, wat alles kon betaal. En dis die ding wat hulle in Handelinge begin praat het oor, dis die ding waaroor Jesus kom praat het. Hulle het verstaan hoe werk 'n koninkryk. Want 'n koning, sy naam kry eer van hoe dit gaan met sy land, en met sy civilians, en met sy burgers. En as dit goed gaan met sy burgers, en hulle het gesondheid en al die tipe dinge, dan word die koning vereer daarvoor. Die koning kry die eer. En dit werk jy, dit kan jy deur die psalms, ek het kom verse hierso, wat ek nou sal noem, daar, God wat sorg vir jou, en God wat kyk na jou, en God wat, ons vergeet van die fisiese is ook daar, maar God wat hierdie vrede in die storm bring, God wat jou hierdie oë oopmaak, dis tot verheerliking van sy naam. Dit maak sy naam groot, nie jou naam nie. En baie keer is ons die mekaar, ons leerkom doktrines en alles, en dan gaan dit oor die mense, dan raak dit weer demokrasie. Die mense wil in beheer wees. Die mense wil sê, hoe gaan dit in hierdie land? Dis nie 'n demokrasie nie, hier is 'n koningskap, hier is 'n koninkryk om wat ons lewe. Die koning bepaal die wette, die koning bepaal die reëls, en 'n koning kan ook vergunning gee vir mense. Hy kan sê, Luan, ek gaan jou nou gebruik, en doen dit, en ek stel 'n spesiale klomp reëls vir jou, en jy voordele. Maar in die een gelykenis praat die Here ook van hierdie mense wat hy in sy land instuur. Sê nou maar die boer, of die meester, hy klomp mense, en hy wil sy land bewerk, en nou kry mense 8 uur in die oggend, en hulle gaan werk in sy land. En hy sê vir hulle, okay, ek gaan julle 'n penning gee, ek gaan julle sê nou maar R100 vir die dag gee, okay. En hulle werk, en hy sien, en hy gaan weer na die markplein toe, en hy sien, daar sit mense wat nie werk nie. Dit is nie werk, dit die kos nie. Hy kry die jammer en sê, luister, kom, dis nou 10 uur die oggend, kom werk in my land, en hulle sê, great, en ek sal vir jou dagloon betaal. En hulle gaan in hulle werk, en 12 uur gaan hy weer, en daar sit nog mense, hulle het nood. Hy sê, kom, werk in my land, en hulle gaan werk, en 4 uur, selfde storie, en lyk my soos daai ouens het lang gewerk, 8 uur die aand, toe kom hy, en nou staan almal en moet betaling kry, en die ouens wat van 8 uur die oggend af wegsloof, kry hulle R100 vir die dag. En die ouens wat eers 7 uur ingeval het, kry ook R100. En die ouens sê nou wat eerste gewerk het, sê, hoekom Here, dis nie regverdig, hoekom kry daai ou meer as ek? En of dieselfde as ek, en ek het langer as hy gewerk. En die antwoord is, hy sê, wat staan dit jou te doen hoekom het jy probeer my goedheid? As ek goed wil wees teenoor hierdie ou, wat het dit met jou uit te waai? Ek gee jou presies wat ek gesê het, ek gaan vir jou gee. En dit is hoe ons is, né? En dis die goedheid van die Here. Ek wil net sê, kyk, daar is soveel versteek vir die ding, maar niks draai jou behalwe die koninkryk. Niks draai jou werklik. Ek meen, ons gaan uit op straat, ek weet, meeste van ons kan bid vir siekes, ons kan demone uitdryf en alles, maar eintlik wat jy vat is 'n ander koninkryk. Want as jy kom met 'n oorwinnende koninkryk voor 'n demoon, en jy sê, ek kom in die naam van die Here, as 'n ambassadeur, want dit is ook wat ons is, né? As jy uitstap, want 'n ambassadeur is 'n aangestelde ou wat deur die koning aangestel is, en gewoonlik bly 'n ambassadeur in 'n ander land, in 'n vreemde land. En die Here het ook gesê, hy gaan, maar hy los ons agter in hierdie wêreld. Maar hy los ons nie as weeskinders agter nie, so ons het al die hulp van die koninkryk en al die backing van die koninkryk en al die goeie. So, as jy 'n ambassadeur is, ek probeer maar net soos die koninkryk amper verduidelik, ek hoop julle verstaan wat ek doen hierso. So, as ek 'n ambassadeur aangestel is, en die koning van Suid-Afrika sê nou, ek moet nou in Amerika gaan bly, want ek is nou in 'n vreemde land, maar daar waar ek gaan,
gaan die land saam met my. As jy aan my vat jy aan die land. Die ambassadeur dra ook nooit 'n wapen nie, want as hy 'n wapen optel, tel die hele land die wapen. Met 'n groot verantwoordelikheid. En dis hoekom, ek meen ek meen julle wat my ook al ken, as jy nou saam met iemand is en hierdie ou verteenwoordig, hierdie koninkryk van lig, wat my gered het, van 'n gemorsel. En ek hoor, hy praat, hy is amper soos 'n spioen. Hy praat ander dinge. Hy praat nie van my koning, hy praat nie van hierdie koninkryk, daar's goeters van 'n donker koninkryk, wat sommer hier in is, wat nie vir my reg proe nie. Dan staan ek op. Jy verdedig jou koninkryk. Dis 'n suiwer, mooi, skoon koninkryk, waar altyd genoeg is vir jou. So, 'n ambassadeur kan ook 'n civilian wees, wat hy sê, Luan gaan verteenwoordig my gou daar en gaan praat met hierdie ou. As Luan na daai ou toe gaan, dis soos daai centurion, daai hoofman oor 100 wat gesê het, nee Here, jy hoef nie te kom nie, my huis is nie goed genoeg vir jou nie, maar sê net, ek weet jy's 'n man van autoriteit, en as jy bevel gee, na daai persoon siek, daai sieke wat by my huis is gesond moet word, dan sal hy gesond raak. En toe sê die Here verwonder, want hierdie ou het iets verstaan. Is 'n Romein gewees. Hy het iets verstaan van autoriteit, want as die Here praat, dan luister die koninkryk. En hulle gaan uit en hy gaan genees daai kind. Sy woord. Hy hoef nie dit eers te gaan doen nie. En dis as ons begin stap in die koninkryk. As jy begin kyk hoe Paulus dit verstaan het. Paulus, toe hulle Paulus vat, en hulle het die goeie steen hom, en hulle slaan hom met die sweep, hulle het mos gekastyn. En toe sê Paulus vir hulle, luister, ek is 'n Romeinse burger. Wow, skrik hy ouens, hulle poeglam. Hulle het geweet wat, hulle het koninkryke verstaan. Nou ek en jy wat nou hier lewe, verstaan die koninkryke nie. Hulle het dit verstaan. Dadelik hou hulle op. Dadelik dink hulle is nou in die grootste moeilikheid, want hulle het aan 'n Romeinse burger geslaan, hulle het aan Rome geslaan. Hulle het moeilikheid. Verstaan? As jy 'n burger vat jy aan die land. As jy met daai paspoort van jou gaan, die land gaan saam met jou. Jy moet dit verstaan, jy bly 'n Suid-Afrikaner, jy bly 'n kind van die koninkryk, maak nie saak waar jy gaan nie. Maar jy moet verstaan, jy het die backing van die hele land. As die toeriste so ontvoer word, weet, die land gryp in. Daar's soveel Suid-Afrikaners, die land gryp in. En dit is ook hoe die koninkryk werk. Dit is baie erg oor sy burgers. Okay. Maar jy maak die koning groot. Jy maak jouself groot. Dit is jou voorreg om in die koninkryk te wees. Dit is nie jou reg. Dit is sy goedheid en sy genade oor jou, dat hy vir jou 'n plek gee in sy koninkryk. Dit is nie jou reg nie. En ons moet dit verstaan. En as jy dit verstaan, dan val daar klomp gewig van jou af. Hierdie performance bonuses wat ons het. Performance, ek moet nou al die dingetjies doen. Dan begin dit 'n ding raak wat jy lewe. Dan kan jy rus vind in hierdie ding. Ek lewe die koninkryk uit. En ek wil hierdie boeta van my wat nog nie dit verstaan nie, wil ek vertel van die goedheid van my koning. Wat hom wil help. Maar gaan altyd genoeg. Alright, so dit is so 'n bietjie oor hoe 'n koninkryk werk. Die koning heers oor sy area. Ek gaan 'n bietjie notas lees, so jammer kameramense. So hy heers, maar dis alles vir die glorie van sy naam. Jy kan lees in Psalm 106 vers 8, Jesaja 48:11, Esegiel 20:14+22 en Esegiel 39:7 praat baie oor hoe sy naam opgelig word. Hy is goed vir sy mense sodat sy naam opgelig word. Sy naam kry al die glorie. So dit is baie belangrik. Sorry, ek het myself 'n bietjie vooruit gehardloop hierso. Daar's 'n regering. Daar's autoriteite in die koninkryke. Ek dink ek het baie van dit al gekover. Daar's ons vrae ook wat
die disippels baie vir die Here gevra het. Onthou die Here, hulle het koninkryke verstaan en hulle het geweet, hulle het saam met hom geloop, so hulle het actually fisies gesien hoe hierdie man kom, en hierdie is die koninkryk wat ons kan sien, maar hier soos 'n see vol water, en hierdie man loop oor die water. Hy werk in 'n ander land, hy werk met ander reëls. Hy het fisies gevat broodjies, en hy deel dit. Eers skielik is al meer. Moses, die mense het koninkryk goeders verstaan, né? Praat met die see en dit split. Né? Praat met die klip kom water uit. Jy bring 'n oorwinnende koninkryk, 'n koninkryk wat is en was en altyd dieselfde sal wees, bring jy in hierdie wêreld in. Elia bid vuur uit die hemel uit. Hy hardloop verby perderuiters, hy trek sy plakkies in sy rokkie en hy hardloop verby perderuiters. Hy het in die krag van die koninkryk gefunksioneer. Ek dink hy is selfs met hy is mos met die 4 koetse kom haal, né? Chariots of Fire. Hy het nie dood gegaan nie. God het hom kom haal. So daar sekere mense, as jy die Bybel gelees, die koninkryk goed verstaan. En ons sukkel nog met probleempies wat ons so groot maak wat eintlik 'n deel is van 'n vervalle koninkryk. En as ons regtig begin besef dat ons in die koninkryk moet soek in ons eie lewens. En dit najag, want dis 'n ding, sê nou maar 'n groot ding wat vir my van die begin af was die verlore seun. Hierdie verlore seun is 'n prentjie van jou en jy het nou jy het al die inheritance, jy het alles, want God het jou gemaak en jy kies nou 'n ander pad. Jy kies, gee my alles en ek gaan en hy gaan drink en die uiteinde uit met die varke opgeëindig en niemand was daar. En daai koninkryk wat hy gekies het, toe die pop oor die venster stryk, toe is daar niemand vir hom nie. Hy moes varkkos eet. Dat hom gelos. En dis hoe dit werk. Dis hoe jou drinkersbroers gaan werk, dis hoe almal werk. As die pop oor die venster stryk, is niemand daar vir jou nie. Dis hoe dit is in die wêreld. Dan gaan jy maar aan. Weet, dit is arme ou Johan. Sien. Ons gaan aan. Weet. So, maar daai seun het teruggekom en sy pa het die hele tyd vir hom gesoek. Hy het ons op die stoep gestaan en hy die hele tyd toe hy van ver af kom, toe kom die pa aangehardloop, want hy het elke dag gekyk wanneer kom hy laaitjie terug, né? Wanneer kom hy terug, want hy is 'n goeie pa. Ons ken nie hierdie tipe pa nie in hierdie wêreld nie. Al is jou pa goed, hy is nie so goed soos God, né? So, en hy het die hele tyd gesoek en toe kom hy ouetjie in en hy sê jy, pappa ek stink. Dit los my en hy sit vir hom die beste ring, waar's my ring? Sien ek nou ek het hom afgehaal. Vrou gaan my skel. Hy sit vir hom die beste ring, hy sit sy ring vir hom aan. Hy sit sy kleed vir hom aan en hy sê kom man. En ek sê nou vir jou, daai laaitjie het nie gestaan in die voorportaal van sy pa se koninkryk nie. Hy het volle access gehad. Hy kon begin stap en na hierdie kamertjie toe gaan en kyk wat gaan hier aan en wat gaan hier aan. Baie keer sit ons nog in die voorportaal vas. En ons glo nie ons kan hierdie deur oopmaak nie. Ons glo nie ons kan daar ingaan nie. Die koninkryk is soveel goeders. Jy moet nooit ophou honger raak vir hierdie ding. Die koninkryk is dit wat jou verander. Weet, so die Here het ook gesê, okay, sorry, ek begin die vraag. Ek gaan nou 'n bietjie vinniger begin gaan, anders gaan dit reg 2 ure. Daar is goeders wat jy self moet begin grawe voor. Die disippels het vrae gevra, Here, wie is die grootste in die koninkryk? Maar ons lees, God is nie 'n aannemer van mense. Maar hy dan praat hy oor Johannes die Doper, hy gaan soos die kleinste wees in die koninkryk. En goeders weet, hy praat van die ryk jong man, weet, kyk jy doen al die gebooie, maar gaan verkoop al jou dinge. Koop alles wat hier belangrik is vir jou. En volg my. Lê alles af wat belangrik is vir jou, volg my, dan sal jy groot wees in die koninkryk. Weet, so die koninkryk is 'n omgedraaide storie. Weet, dis baie van die goeders, dis lekker om jou sondes weg te gee. Dis lekker om soos, ek het depressie en wat ook al, maar daar's lekker dinge in hierdie koninkryk wat jy ook moet weggee.
Dis hierdie goeders wat regtig soos daai geld vir jou is. Hy praat van geld, hy sê, daai ding wat vir jou soos rykdom is. Nee, vir my was dit my, klomp goeders, wat ek gedink het was lekker. Weet wat nog steeds, dis nie so bad nie. Weet dit, dis nie eers, maar dit is 'n ding vir my gewees. Dis nog 'n ding van die ou koninkryk, wat ek moes weggee. Maar dan besef jy, dis 'n gewig nog steeds gewees op jou. Dis 'n barrier. So daar is iets wat, daar's goeders wat ons moet doen in die koninkryk. Wil jy nie net die hele tyd 'n burger wees, ook jy wil regtig hê die Here moet jou gebruik. Ook want daar waar jy gaan, sê maar jy is 'n burger van die koninkryk, jy gaan op vakansie of jy is by 'n braai of wat ook al, jy is nou in 'n donker koninkryk, jy moet besef, as daar 'n kind gebore word in hierdie wêreld, daai kind is in die donker koninkryk. Daai kind gaan groot raak tot op 'n ouderdom en dan moet hy 'n besluit maak. Jy sien van goed self, nice mense gaan ook help. Verstaan? Nice mense. As jy nie by die Here uitkom nie, het jy moeilikheid. En dit is ons werk. Daai ou het gesê, hoekom steek julle Jesus weg? En daar's te min burgers wat rondloop en vertel van hierdie koninkryk van waar hulle is, dat meer mense wil immigreer. Want hulle koning is vrot. Hulle koning straf hulle, slaan hulle, skop hulle in die pad en vat al hulle goeders. Moor hulle soos hy aangaan, verkrag die vrouens, maak die babatjies dood. Dis daai koning. Ons is die goeie koning. Weet, hoekom is daar nie meer mense wat in die koninkryk in wil kom, in waarheid en gees nie? Want ons het baie goedjies wat mense besig hou. Baie godsdienstige goedjies. Jy gaan na 'n kerk toe en is lekker en jy voel alles goed, maar gaan praat met daai mense. Ons het al baie mense bedien in kerke. Leiers, vrot, vol demone. Nie almal demone nie, maar daar's, weet, jy dink die mense is fine. Vol demone. Sit in die kerk, doen al die goedjies. Weet, word gebruik deur die pastore. Weet, doen al die dinge, vol demone, seer, stikkend, gebroken, nog in 'n donker koninkryk. Al sit hy in 'n koninkryk van lig. Verstaan dit nie. Jy verstaan nie die koninkryk nie. Verstaan die dinge, die dingetjies, die exercises. Maar die koninkryk is nie 'n koninkryk van dade en sulke goed. Die koninkryk is 'n koninkryk van krag. Die krag verander jou. Sy koninkryk se krag het my verander toe my oë oopgaan. Dadelik toe begin daar iets, toe begin daar 'n mosterdsaadjie en die ding het begin aanhou groei. En ek kan dit nie ophou nie, maar ek laat dit toe. En dis wat jy moet doen. As jy nie gaan soek nie, soek alleeers die koninkryk van God nie, gaan daai gelykenisse, gaan hierdie woorde verby jou gaan. Dan gaan nie plek wees vir daai saad om te val nie. Die koninkryk beheer die omstandighede. Jy beheer nie die omstandighede. Maak nie saak of jy op jou kop staan en sien waar basem. Dit gaan nie help nie. Die koning se koninkryk beheer die omstandighede in wat jy lewe. En baie keer push ons dit om ons wil goedjies hê volgens ons eie begeertes. En dan is ons ewe skielik in versoeking, dan sit ons onsself in ons laai onsself op vir teleurstelling. As jy nie rus vind dat jy in hierdie koninkryk is en die Here voorsien vir jou vir wat jy nodig het. En jy is fine met dit. Soos Paulus gesê, hy het op stadium baie gehad, is great. Op stadium het hy min gehad, dis ook great. Dis okay, want ek het die Here. Ek is vry van daai donker koning wat my wou doodmaak. Ek is vry. En as mense dit nie besef nie. So, as jy vertrou op die fisiese wêreld, gaan jy altyd teleurstelling hê. Dit is 'n vreeslike groot ding, want as jy op die fisiese wêreld vertrou jy basically op die fisiese reëls. Vertrou op die vlees. En die Bybel sê eintlik die vlees is in vyandskap teenoor God. So die vlees is deel van die donker koninkryk. As jy, die Here het gesê die koninkryk is in jou. As jy meer van binne beheer word, gaan jy minder van buite beheer kan word. Maar as jy toelaat dat jy van buite af beheer word, gaan die koninkryk net so, hy gaan net so weg van jou verdwyn. Ek het met daai prentjie wat ek getrek het in die begin met die kruis en ek het die koninkryk, het ek al, ek ken die storie, daai movie Matrix.
né, die rooi pilletjie en die blou pilletjie. Nou, die een pilletjie hou jou aan die slaap en die ander enetjie maak jou wakker dat jy actually kan sien wie is in die matrix, né? Nou ek het Morpheus aan voorgeteken en dat ek ek het die prentjie gehad. Een is die koninkryk van lig waar jy wakker word en die ander een is waar jy in die slaap bly, né? Maar die ding is, jy drink nou die pilletjie en jy is wakker. Maar dis nie soos daai nie. Die een verskil is jy kan weer nie slaap raak. En dis die probleem. Baie mense dink jy's nou wakker en dan sit okay, great, nou gaan ek aan. Jy kan weer nie slaap raak. Jy kan weer in die ding val. Jy kan weer in die matrix val basically. En dan sit net soos dis 'n ver weg memory. As jy nie in hierdie ding bly nie, as jy nie aanhou soek nie, gaan dit verby jou. As jy nie aanhou sê Here, laat my groei. Jy werk in hierdie ding wat ek is, tot ek enig oud en grys is, tot ek enig by jou is, Here. Raak verlief op hom, raak verlief op die koning wat jou kom haal, wat jou kom red. Om 'n burger te wees, sê ek as 'n kopten. Jy het die backing van die hele land, ek het dit nou al gesê. God wil ons aanstel as konings en priesters, né? As een van die verse, was so baie, een van die verse sê ook, nou dit is God se dit maak hom bly om sy koninkryk aan ons te gee. Dit is vir hom 'n voorreg om sy koninkryk aan ons te gee. Hy wil dit vir ons gee. Jy sal seker daar iewers skryf in. Ek kan later dit vir julle maar deurwerk. Ek het nou gedink ek gaan dit kan lees, maar niks werk gewoonlik uit vir my soos ek het beplan nie. In hierdie koninkryk is daar etiese kodes. Daar's code of ethics. Jy kan nie net maak en doen in die hondskop en daai ou slaan en hierdie en aangaan soos jy wil in die koninkryk nie. Soos ek sê, die koninkryk manier van lewe, van binne af buitentoe, het daai man gedraai. Toe sy vyand wat hy haat, sy voete was. Daar's soveel krag in hierdie ding. Toe as jy jou vyand vergewe, as jy die persoon wie jy grudge het, ek het hierdie verwerping issues met mamma het dit aan my gedoen of sussie het dit aan my gedoen of whatever. As jy actually daai mense vergewe, dan val daai ketTINGs van jou af. Jy raak vry. Alright. So daar's al die principles wat in die koninkryk van lig is, wat vir die koninkryk van donker so swakheid lyk. Maar dit is krag. Dit is die koninkryk van krag, nie net woorde nie. As jy dit doen, is al krag. As jy net hierdie goedjies sê, soos 'n rympie, die Onse Vader het dit met my groepie gedoen. As jy die Onse Vader het dit ons 3 weke se goedes gevat om net die Onse Vader deur te werk. Moenie net lees vir lees nie, wat staan daar? Wat beteken die koninkryk? Wat beteken dit om te soek? Wat beteken hierdie goeie? So raak honger vir die woord, raak honger om terug te kyk, want alles is so versteek. Weet as ek jou vra, hoe leef jy? Ek meen, hierdie vraag moes ek my alles vra terwyl ek hierdie ding voorberei. Leef jy in 'n koninkryk se werklikheid? Leef jy as 'n burger van die koninkryk? Is jy werklik vry van die dinge van hierdie wêreld? As jy môre alles verloor, gaan jy gelukkig wees? Gaan jy nog steeds alright wees? Die disippels is verstrooi met die verstrooiing. Kom jy ons, hulle vat alles, hulle skop hulle uit die huis uit, hulle maak hulle mense dood en die ouens is verstrooi reg oor hulle niks. En hulle daar waar hulle kom, het hulle die goedheid van die koninkryk verkondig, die goedheid van die Here. En die gaan staan en nou hulle grudge en nou hierdie koning, dit is 'n demokrasie, ons kan sleg praat van Zuma, ons is nou Ramaphosa, né? Ons kan nou sleg praat van ons president, wat ook al niks van wat jou gebeur nie. Praat sleg van 'n koning. Hulle gaan jou, jy vat jou nou in jou kopie is afgekap. Die koning se naam word altyd hoog-gemaak. Jy praat nie sleg van jou koning nie. Maak nie saak wat nie. Hy sal kyk na jou. Maar daar is vyandige koninkryke wat teen jou is. Maar staan op hom. Weet, sy koninkryk is 'n unshakable tipe ding. Die dood kan jou nie eens uithaal nie. Weet, die dood.
Ek was so bang vir die dood toe ek in die wêreld was, want ek het eintlik geweet, ek weet nie wat hierna gaan gebeur nie. Nou weet ek daar's 'n koninkryk van die lig en hierdie dop gaan afval en dan gaan ek aan. Dan begin my lewe. Dan gaan ek al die dinge sien. Dis mooi. Wat is die dood nou, man? Hoekom is ek bang vir goed? Hoekom is jy bang vir geld? Hoekom is jy bang vir dinge? Dis nie vrees in die koninkryk. Peace, joy, happiness. Dis die koninkryk. Jy haat nie mense nie. Jy dra nie verwerping nie. Ek het nie addictions meer wat my aftrek nie. My wil siek maak nie. Ek was 'n sieklike mens. Mense ken my storie. Ek het merke waar die drups was. Ek is sieklik gebore. Ek is nie meer siek nie. Ek het dit afgeval toe ek in die koninkryk het. Ek weet daar is die siektes nie. Ja, so meer jy van binne beheer word, hoe minder kan jy van buite beheer word. Ek gaan net so uit die laaste goedjies, ek wil sommer nou afsluit. Ja, so begin minder staat maak op menslike goeders, op wêreldse goeders en meer op die koninkrykse goeders. Begin om toets in hierdie dinge. Begin jou burgerskap. Ek meen, jy wen nou die green card lottery, Devin. En nou gaan jy Amerika toe. Gaan jy net daar sit en in 'n woonstelletjie nou sit en as ek is nou Amerikaner, ek het al die regte wat ek het die green card lotto gewen, ek is nou 'n Amerikaner. Bam. Gaan jy net daar sit, jy gaan verken. Jy wil weet wat daar aangaan. Jy wil die Grand Canyon gaan sien. Jy wil die Eiffeltoring hier. Jy wil die wat ook al, die Statue of Liberty en al daai tipe goed. Jy wil gaan kyk. Raak jy opgewonde oor hierdie koninkryk. Begin die goeie sproei van hierdie koninkryk. Die hot dog stands en alles gaan anders sproei sommer. Nee. So begin jy honger raak vir dit, vir burgerskap van hierdie koninkryk, want die koning het alles in plek vir jou. Jy moet net 'n goeie burger wees en 'n goeie ambassadeur. As hy jou roep en jy staan nou, onthou as jy uit die plek uitstap in die wêreld en as jy 'n ambassadeur in 'n foreign country, in 'n donker koninkryk waar jy nou gelos het, maar jy is nie alleen nie. So nou eweslik stap jy is soos 'n Amerikaanse ambassadeur nou in Suid-Afrika. Suid-Afrika kyk bietjie op na Amerika, né? So nou stap jy hier en waar jy gaan jou land saam met jou. Waar jy gaan die reëls van jou land saam met jou. Né? As hierdie mense jou wil doodmaak, kan die ou asylum soek by jou. Help my, Amerika, help my. En jy sê, jy mag nie iemand vat nie. Ons gaan nie eens luister na ons storie. Okay. So, daar's 'n autoriteit wat saam met jou stap. Moet nie 'n verteenwoordiger wees vir 'n dubbel standaard koninkryk nie. Dan is jy nie in die koninkryk van die lig. Ek's baie jammer. Daar's nie dubbel standaarde nie. Okay. So daar is voorsiening vir alles. En die Here sit aan die regterhand van God. Ek wil eintlik lees gou, ek dink is Openbaring 5:10 hierso, 5 vers 10. Wie gaan dit gou vir my soek? Hier te Bybel. Anja, dankie. Openbaring 5 vers 10 en wie gaan dan vir my Lukas 12 vers 29 tot 32, dankie Marie. Nee, ek het nie. Nie Bybel. Ja, okay, Melanie te Bybel. Okay. Kan jy lees? Nou kan jy moet lees. So Lukas 12, 29, 32 en Openbaring 5 vers 10. Dit is die einde. Dit is hier is die praat ek oor die einde. Wat om te verwag, né? Maar wat ek wil sê is, sommer nou afsluit, ek gaan met daai verse afsluit. Jy moet besef, soos jy nou daar sit en jy luister hierdie, is jy 'n burger van hierdie koninkryk of is jy nog 'n burger van 'n ander koninkryk? Het daar 'n donker koning nog mag oor jou? Het jy heeltemal surrender? Het jy heeltemal oorgegee vir hierdie nuwe koning? Want jy kan net een of die ander een dien. Baie mense sê hulle is in die lig,
maar hulle is nie in die lig. Paulus het selfs gesê, as jy daai mense ontmoet, jy is in die lig, né? As jy sien, hierdie ouens praat met 'n ander aksent, moet jy nie eens saam met hulle sit en eet nie, want hulle sê hulle is 'n burger, maar hulle is nie. Dit is gevaarlik. So afsluiting, so hy het gesê, sê nou maar, hierdie ou sê nou vir jou, hy's 'n Suid-Afrikaner, maar jy tel op hierdie ou sit en jy hulle braai en hy het 'n ander aksent. Dan moet jy eintlik agterkom, hier's 'n oorlog aan die gang, 'n geestelike oorlog, en jy's in die koninkryk en hier sit 'n spioen eintlik voor jou. Hy maak of hy van jou land is, maar hy is nie. Dis 'n gevaarlike situasie vir jou en jy wil nie saad om gereken word. Die koninkryk is soos klomp goeders, né? Saad wat gesaai word en daar kom 'n verhandige ene en hy saai onkruidsaad tussen hulle. Nou jy beskik, nou begin die saadjies opkom en toe vra die ouens, die harvesters vir die meester, moet ons nou die onkruid gaan uittrek? Sê hy, nee, moenie dit doen nie. Net ou trek jy 'n goeie enetjie. Los dit dat dit saam groei en aan die einde gaan ons almal oes en dan gaan ons die slegtes van die goeies skei. Dis soos 'n vangnet met die visse. Ons gooi die net in, ons trek al die visse uit en aan die einde sort ons hulle uit. Slegtes van die goeies. Dis hoe die koninkryk staan. Maar moenie gevang word om omgang te hê met die spioene. Verstaan, dit is 'n gevaarlike plek om te wees. Dis of een manier of 'n ander manier. Jy's of 'n vriend van die koning of 'n vyand van die koning. Daar's nie 'n middelweg. Alright, so ek hoop ek het bietjie die koninkryk verduidelik. Lees gou daai gou. Hard lees, né? Yeah. And you have caused them to become a kingdom of priests for our God, and they will reign on the earth. Ja. So on the earth gaan hulle reign. Ja. Daar gaan aan die einde gaan daar iets gebeur, maar God het hierdie aarde geskep vir sy kinders om te heers en in oorvloed te lewe. Hierdie aarde. Né? Ons dink die hele tyd ons gaan die hemel toe, ons gaan allerlei goedjies. God het hierdie aarde geskaap vir ons. Dis weggevat. Ons kan weer begin opstaan in dit. Ons moet weer heers. Die Here het net 'n druppeltjie kom wys. Hy het met die stormwinde gepraat. Hy het oor die see geloop. Hy het allerlei goed, hierdie natuurlike realm het ag gegee op sy woord, want hy is 'n kind van die koninkryk. En hierdie koninkryk moet luister na hom, want hierdie koninkryk, die donker koninkryk heers nog nie, maar hierdie natuurlike wêreld moet na die koninkryk van die lig luister. Dis hoekom jy kan vir iemand bid en jy sien 'n genesing. Wow, die natuurlike, hierdie lyf is deel van hierdie natuurlike luister. Weet, so aan die einde gaan ons moet meer begin vloei in wat in staat is vir jou as 'n burger van hierdie koninkryk. En ophou armsalige ou sondaartjie wees. Ons is gered deur die kruis. Ons lewe nie daar nie, né? Hy het opgestaan. Die mooi ding is wat ek gehoor het toe die Here opvaar, so hang die mense nou almal op daar en hulle kyk daar so en toe kom hy die engel te sê, wat is julle besig om te doen? Hierdie ouens weg, gaan weg nou hierso, beweeg. Skuif. Nie sit nie rondhang altyd by die kruis nie. Hy het jou kom red. Maar hy het jou geskep vir 'n doel, jy moet goeders gaan doen. Daar's mense soos daai arme ou, why you hiding your Jesus? Lees goed daai. Julle moet ook nie soek wat julle sal eet of wat julle sal drink nie, en julle nie ongerus maak nie, want al hierdie dinge soek die nasies van die wêreld, en julle Vader weet dat julle hierdie dinge nodig het. Maar soek die koninkryk van God, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Moenie vrees nie, julle klein kindertjie, want julle Vader het 'n welbehae daarin gehad om aan julle die koninkryk te gee. Hy het 'n welbehae daarin om vir julle die koninkryk te gee, né? Daai woordjie wêreld, né? Wêreld beteken kosmos, dis nou die Griekse wat ek al weet. So, maar dit beteken die beheerende mag, die beheerende autoriteit. So, wêreld is die ding wat jou beheer. Wat se koninkryk beheer jou? Weet, want so lief het God die wêreld gehad,
sy enigste seun. Hy het nie die sondige wêreld lief gehad. Hy het die mense lief wat deur sy mag beheer gaan word, sy koninkryk. So lief het God die wêreld. Die wat nie die oë van hom af gaan haal. Ja. So, maar moenie soos die wêreld raak nie. Wat se koninkryk praat hy daarvan? So as jy wêreld lees asseblief, dis die woord kosmos en dit is nie net 'n ding wat jy moet oorlees nie. Dit beteken klomp goeders. Dit beteken is die physical order, is 'n particular group en dit is wat jou beheer, dis die governmental control, dis die wat beheer het, die geestelike realm kontrole van daai wat ek oor praat. So in watse wêreld lewe jy? So ek hoop ek kom maar net bietjie praat oor die koninkryk en die koninkryk is soveel ander dinge. Maar die koninkryk was belangrik genoeg om van Genesis af te praat. Regdeur trek die streep oor die koninkryk. Hy het die hele tyd koninkryk in die fisiese kom wys. Hoe werk 'n koning, hoe werk 'n koninkryk, hoe werk die leer, hoe werk die oorlog, hoe werk al daai dinge. En nou sit in die gees. So dis belangrik genoeg gewees vir toe die Here loop, toe sê hy die dinge van die koninkryk gepraat. Hy het gesê toe die disippels gaan genees die siekes en preek oor die koninkryk. Want daai mense het verstaan hoe werk 'n koninkryk, ons doen nie. En ek hoop ek het nou net bietjie verduidelik, gaan krap meer oor hoe werk 'n koninkryk en begin minder dink oor hoe werk ons demokrasie en die goed waarin jy groot geraak het. Hoe werk 'n koning? Want daar's vryheid in dit. Hoe werk hierdie dinge? Krap, soek en dan gaan jy vind. As jy nie soek nie, gaan jy verloor. Gaan dit mis en die vyand gaan kom reg en dadelik hierdie is gevaarlike saad wat ek nou saai hierson, hè. As jy hierdie saad laat toelaat om te groei, dan gaan jy dit nie kan stop nie. As jy dit nie toelaat nie, gaan daar 'n vyandige gees kom en hy gaan daai saadjie weer pluk en jy gaan aangaan met jou lewe soos jy nou aangegaan het en nie moeilikheid. En dan ver along the line, ek nie so lank soos ek wag om te opereer. Ek was baie hardkoppig geweest, harde gat geweest en ek wou nie luister nie. Ek was kwaad vir die kerk en kwaad vir godsdienst en soveel moeilikheid in my lewe al veroorsaak met my familie, maar dit het my weghou van die Here af. Die seer wat godsdienst veroorsaak het in my lewe, in my gesin, het my weghou van die Here af. En nou is ek by hom. Nee? Nou het jy nie al die godsdienstige goedjies nodig nie, want die koninkryk is meer as godsdienst, meer as dingetjies doen. So lewe. So hoe lewe jy? Lewe jy koninkryk lewe? Van vryheid, peace, happiness, joy. Was altyd genoeg, maak jy saak of jy niks het nie. Was altyd genoeg. Of is jy nog geworried, vreesagtig, depressief, ongelukkig. Dit is nie die koninkryk. Dan moet jy begin shift. Wat's besig om in jou lewe te heers? Wat's wêreld? Dan moet jy 'n skuif maak 'n plan. Soek hom. Roep uit. Hy is altyd daar. So okay, boekies toe. Here, dankie net vir die saad, Vader. Ek glo dat altyd as ek 'n ding beplan en my plannetjies werk nooit uit nie, Here. En Heilige Gees, ek vra dat jy net hierdie saad sal laat groei. Waar ook al het geval het, Here, na daai grond net diep gemaak sal word en omgeploeg gaan word en nat gemaak sal word, Here, en dat daar net tyd gaan wees vir iets om te ontkiem, Here. Maar Here, na die druk van die wêreld en die dinge na hierdie boodskap waar dit so goed klink en so lekker klink, Here, dan begin daar goed gebeur sodra mense uitstap hier. Dat ons sal vashou aan dit, Here, dat ons wil meer van jou koninkryk wil leer en meer leer van hierdie koning, hierdie regterhand. En ons dankie, Here, vir die wete dat jy ons uitstuur soos jy uitgestuur is. Met dieselfde autoriteit en dat ons kan begin praat met die probleme in ons lewe, dat ons kan begin praat met die issues, met die siektes en met die depressies en met die angs en met die worry oor die toekoms en met die allerlei dinge, Here, kan ons begin praat. En nie net om te praat nie, maar ek te verstaan, Here, waar ons is, waar ons sit, waar ons staan, wat se burgers ons is. En Here, maak nie saak waar ons gaan nie, as ons in jou is en in jou reëls en jou
in jou code of conduct en die goed wat jy uitgesit het in hierdie koninkryk, Here. En daar's klomp goeders waar jy ook sê ons moenie dwaal nie. Moenie dwaal nie. Daar's klomp goeders wat mense mee dwaal deesdae, Here. En ons het die backing van die koninkryk, Here. En Here, ons weet as ons in U is en ons hou U oop hier en ons is regtig eerlik en in waarheid met jou, Vader. Dan het ons die backing van 'n koninkryk agter ons en het ons niks te vrees nie. Dankie net vir elkeen, Here, en dat die saad sal groei in Jesus naam. Amen.